Tuintokkel instrumentale spel en luistervaardighede. Instrumentale spel vir kleuters is 'n baie effektiewe aktiwiteit wat gebruik kan word om maatslag, ritme, klank en fynmotoriese vaardighede te ontwikkel. Met instrumentale spel word byna elke deeltjie van die brein betrek. Dit vereis bilaterale koördinasie wat help dat beide kante van die brein met mekaar kommunikeer. Motories ontwikkel en versterk dit die handspiertjies saam met hierdie koördinasie. Kognitief help dit met patroonherkenning, wiskundige begrippe deur te kan tel en tyd te hou, as ook konsentrasie. Sosiaal-emosioneel leer die kleuters om in 'n groep saam te speel en na mekaar te luister. Luistervaardighede word verder ontwikkel deur te onderskei tussen die verskillende instrumente, om ritmiese patrone te volg en om te kan luister wanneer om te stop en wanneer om te begin. Luistervaardighede word ook verder ontwikkel deur te onderskei tussen die verskillende klankkleure van instrumente. Hierdie vermoë om te kan luister en te kan onderskei tussen klankkleure is 'n baie belangrike voorloper vir die aanleer van klanke vir die uiteindelike vermoë om te kan lees en te kan leer.